Goeiedag, ons wys gou vandag vir u. Dit is hoe ons wurmpies lyk in ons wurmplase. Nou, ek is nou vanoggend besig om wurms te skei van die kompos. So ek haal die wurms uit, want ek het weer bestelling vir kompos wat ons gereeld kry. So lyk die kompos as die wurms klaar uit is. Daar kan jy dit sien. Dit is hoe die kompos lyk as die wurms klaar uit is. Nou hier in hierdie bak skei ons nou die wurms van die kompos. Daar kan julle sien. Baie, baie goeie inkomste. Nou daai kompos wat ons klaar geskei het van die wurms, daai kompos het nou niks wurms in nie. Het altyd eiertjies in wat gaan uitbroei. Ons verpak dit in 'n 1 kg sakkie. Kom ek wys gou vir u. Hy staan so in 'n 1 kg sakkie, dis hoe ons dit verpak. Nou soos ek gesê het, hy's altyd vol eiertjies. Daar waar jy daai kompos tussen jou groente of jou plante in die grond in gaan werk, gaan daai wurmpies se eiertjies bly uitdeel. En op 'n stadium so baie wees dat dit op die natuur se manier jou grond permanent vrugbaar is. Want hierdie wurms bly kompos maak waar jy hulle sit. En dis jou beste kompos wat jy kan kry. Hulle noem dit swart goud, black gold, omdat hy so vrugbaar is. Jy kan ons gerus kontak. Ons het heelwat produkte uit ons boerdery uit wat ons te koop het aan kliënte, en ons kan kliënte ook help om te begin boer met hierdie wurmboerdery. Geweldig, geweldig interessant en 'n baie, baie goeie inkomste. Ons boer al vir meer as 12 jaar in ons enkel garage, soos jy kan sien, net in ons enkel garage met rooi Kariba aardwurms. Nou ons beginnerswurmplasies lyk as volg. Almal is presies dieselfde grootte. Dis vir persone wat ook met die wurms wil begin boer. Almal is presies dieselfde grootte. Die hoeveelheid wurms daarin verskil net. Jou eerste opsie wat ons het is hierdie een, hy is 400 vir 500 wurms in vir R400. Dan jou volgende een het 1000 wurms in vir R700. Nommer 3 het 2000 wurms in vir R1050. En nommer 4 het 2500 wurms in vir R1300. Nou al ons produkte uit ons boerdery uit lewe ons oralste oor Suid-Afrika met koerier ook af. Ons is pensionaris in ons lewe uit hierdie inkomste. Enige persoon kan dit doen, van 'n kind wat op skool is. Ons ander produkte wat ons het is wurms vir hengelaars, pak ons in so 'n emmertjie. Mooi vet wurms vir 'n hengelaar, want hy wil nie sukkel om hom in 'n hoek te kry nie. Hierdie is wurmtee. Kom ek verduidelik gou vir u wat is wurmtee. Dit is uitstekende bemesting, weer eens vir enige plant of groente wat groei. En hengelaars meng dit ook met hulle mieliebom om meer vis te kan vang. Nou daai wurmtee, kyk, jou wurmplaas is twee bakke wat binne in mekaar inpas. Hulle pas so binne in mekaar in. Jou boonste bak het die wurms in hulle eie kompos wat hulle self gemaak het. En die onderste bak gaan wurmtee daai vloeistof opvang deur klein gaatjies wat in jou boonste bak se bodem is. Sodra jou wurmplaas ryp is, gaan daai vloeistof begin deursyfer en opsamel versamel in jou onderste bak. Dan gooi jy dit maar net uit in 'n bottel en verpak hom en verkoop hom. Ons gebruik sommer ou 2 liter koeldrankbottels. Hou jou verpakkingskoste laag. Hier is 'n artikel wat die huisgenoot met ons kom doen het in 2024. Ek gaan ons 'n bietjie nader hou. Daar kan jy sien, 10 jaar gelede was die bejaarde egpaar platsak, maar toe hulle aardwurmplaas skep, het hulle beter begin leef danksy die gewilde produkte, danksy die gewilde wurms en hulle produkte. Ons sal nooit, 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 nooit ophou met hierdie boerdery nie. Dit is geweldig, geweldig interessant. Hier gaan ek gou vir u wys. Rooi Kariba aardwurms. Elke wurm lê 2 tot 4 eiers per week. Daar's plus minus 3 wurms in elke eier. Een wurm kan plus minus 4, 6, 8 babas per jaar produseer soos 'n ding wat net aangaan en aangaan. Ek wil gou vir julle wys hoe lyk ons garage van buite af. Daar kan jy hom sien. Daar staan wurmboer. Hier is ons garage se ingang. Ons boer net in hierdie enkel garage. Hier is ons ingang met die wurms. Die bordjie wat sê wurms. As jy ook met hierdie wurms wil begin boer, ons is bereid om jou te help. Enige persoon kan dit doen, jy het geen kennis nodig nie. WhatsApp ons gerus. Ons WhatsApp nommer is 072 534 5309. 072 534 5309. Ons gee vir jou boerplan met al die instruksies, so jy het geen kennis nodig nie, en ons help jou reg deur jou boerdery met raad en advies. Want soos ek gesê het, ons wil ook hê jy moet 'n inkomste verdien, en dis 'n wonderlike inkomste. Daar sal nooit, nooit daarmee ophou nie. Ek gee weer vir julle ons WhatsApp nommer 072 534 5309. 'n Mooi en geseënde dag daar.